Handelinge 2 vers 22. Hier is die deurklop. Nou, hierdie is nou al so bekend by ons, maar mag ons dit nooit vergeet nie. Baie belangrik. Handelinge 2 vers 22. Is die Pinksterdag, die dag van die uitstorting van die Heilige Gees. En Petrus is aan die praat. Die Heilige Gees is uitgestort en daar was tonge van vuur en mense het in vreemde tale gepraat en allemaal om hulle het gestorm en gekyk, wat gaan hier aan? Wat hy het gesê, hierdie ding is van God. Ander het gesê, nee, wat, hulle is vol soet wyn. So daar was chaos, niemand het geweet wat aangaan nie. En Petrus praat in Handelinge 2 vers 22 en wat sê hy, wat sy eerste woorde? Israelite. Hy weet wie is Israel, hy weet wie sy uitverkoor is. Israelite, luister na hierdie woorde, Yeshua die Nazarener, een man deur God vir julle Israelite aangewys met krag en wonders en tekens wat God deur hom onder julle gedoen het, soos julle ook self weet. Vers 37, nou wat hier gebeur het is intussen tyd het hy vertel wie is Yeshua en gesê maar julle het hom doodgemaak. Maar dit werk in goede mee, want hy moes gesterf het om vir ons die weg te baan. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê. Nou, hoekom is hulle diep in die hart getref? Want God maak aan hulle sy wil bekend, in hulle harte. Hulle is in die hart getref en hulle sê, wat moet ons doen? Wat moet ons doen, broers? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle. Dat is een daad, nee. Jy is een uitverkorene, maar jy moet jou bekeer. Anders is jy een verlore uitverkorene. Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Yeshua Messia, tot vergeving van sonde, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Beteken die Heilige Gees sal in jou kom bly, die Almagtige gaan in jou hart kom bly. Vers 39, want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal wat daar ver is. Goed, nou hierdie vers kan een bietjie geplooi word, want die belofte kom julle toe, en julle kinders, en allemaal wat daar ver is, en daar gaat ons China toe, nee. Maar gelukkig toe gaan hy aan. Die wat Yahweh, onze Elohim, na hom sal roep. As jy nie uitverkies is nie, gaan hy nie roep nie, gaan jy nie hoor nie. Jy kan dalk die Bybel leer, en vir jouself een godsdienst maak, maar jy gaan nie by hom uitkom nie, want hy het jou nie geroep nie. Hy roep die uitverkorenes. En die uitverkorenes is Israel. En Israel is die nageslag van Jakob, en hy roep allemaal. Een en elkeen word geroep. Vers 40, en met baie ander woorde het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red, julle uitverkorenes, julle is verlore, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, dit beteken ons stem saam, dit het hy vir ons sê, is prachtig en kostbaar, ons wil dit hê. Hulle is gedoop, en daar is op daardie dag omtrent 3000 siele toegebring. Dis 3000 wat verlore was, maar nadat hulle die woord aangeneem het, en gedoop is, hoekom is die doop so belangrik? Maar dat gaat ons terug na Noog toe, nee. En die laaste dag sal wees, soos in die dag van Noog. Ons is in die laaste dag, en dan kyk ons om ons rond, en ons sien hoe die mense lewe, en ons kyk en ons sien hoe hulle gelewe in die dag van Noog, en ons sien dis die laaste dag. En in die dag van Noog is 8 siele gered, deur die ark, want dat een watervloed gekom, en allemaal is dood. En in die laaste dag sal het wees, soos in die dag van Noog, maar ons word nie gered, deur die ark nie, maar deur die doop. 8 siele was gered, deur die ark, en so, is die teebeeld vandag, wat ons red. En dis wat hy hier sê, hierdie mense het die woord gehoor, en hulle is gedoop. Nou die doop water red jou nie, maar die daad, wat jy vir jouselfig met die dood van Messias. Om te sê, ek leef nie meer nie, ek sterf die ou mens af, ek leef nou in u. Dis ons ark, dis wat ons verlos.